Dis ver in die kursus het ons stil gestaan by voorbereiding van ons persoonlike lewe, maar ons het ook gaan kyk na redes waarom dit nodig is om 'n agent van God se seën te wees en waarom is dit so nodig dat ons in hierdie wêreld mekaar en ander mense sal seën. Nou in die volgende paar weke gaan ons stil staan by praktiese maniere van seën en daar is verskeie elemente En ek wil vandag daarby stil staan wat eintlik so 'n oorsig gaan wees wat 'n mens kan sê en doen. Wanneer mens iemand sien deur jou woorde, jou optrede en jou dade. En hierdie tabel het jy al reeds reeds gesien. Agent van seën begin by jouself, by jou in jou binnekamer, maar uiteindelik het dit die potensiaal om tot by die nasies te strek veral as ek vir die nasies begin bid en die seën van die Here oor hulle begin uitspreek maar jy sal onthou dat ek gesê het dat daar drie aspekte is die eerste een is my modellering met ander woorde my lewenswyse my woorde my dade alles wat ek doen is modellering en dit is wat die disippels gedoen het saam met Jesus of in die tyd van Jesus, disippels het hulle rabbi baie fyn dopgehou. Hulle wou soos hy wees. Hulle wou soos hy asemhaal, soos hy lees, praat, eet, lag, alles. Nou nog as mense daar in Jerusalem kom of waar daar 'n Joodse gemeenskap is, sal jy sien dat selfs die disippels van 'n rabbi op 'n sekere manier aantrek. Daar's baie keer daai swart klere wat hulle aanhet, maar hulle trek soos hulle rabbi aan. <laughs> en baie keer het die rabbi 'n bril, maar hulle sit dit ook 'n bril op want hulle wil soos hulle rabbi lyk. Like. Nou, kinders, doen baie keer wat ons doen en nie altyd wat ons sê nie. En dan wil ons hê 'n kind of ander mense moet anders doen, maar daar geld ander reëls vir ons so moddelering is my lewenswyse en dan sal jy sien daar 1 tot 1 1 tot 3 1 tot 12 1 tot 70 en 1 tot 500 en dit was die Here Jesus hoe hy sy disippels gehad het hy het met elkeen apart het hy 'n verhouding gehad maar 1 tot 3 die binnekring Petrus, Johannes en Jakobus was in die binnekring gewees. Dan die 1 tot 12 is hy en sy disippels wat vir 3 jaar lank intentioneel was. Het hulle dopgehou, was hulle besig met 'n diensopleiding. En dan weet ons, was daar 'n groter kring van min of meer 70 en dan was daar selfs 'n nog groter kring van 500. Maar die belangrike disippelskap het plaasgevind 1 tot 12. En dan die tweede een is my verbale verklarings, dit wat ek sê vir mense. Die seën, ons gaan net nou kyk uit die skrif uit of selfs profeties is baie belangrik hoe ek dit sê en nou het ons geleer tot dusver dat dit moet uit 'n hart kom wat verander het. Lev shama, deur ek het ge gewaar of gereeld stil geword om uiteindelik 'n lewenswyse, kavana, 'n lewenswyse kontemplatiewe lewenswyse te hê. En van uit daai lewenswyse praat ek, seën ek, eh, pra, eh bid ek, maar die derde ding is my optrede. Ek kan nie net praat en bid nie. Daar moet dade van sosiale en fisiese behoeftes van mense wat vervul moet word. Wanneer ek seën is ook om dan te gee. Met ander woorde het ons gesê, ja nou ja, daar die skrif daar bo aan sal jy sien Matteus 6 vers 33 gaan in jou binnekamer. 22 vers 34 tot 40 is daar die gedeelte wat sê jy moet die Here jou God lief hê, maar jou naaste soos jouself en dit is gelyk. 28 Matteus 28 gaan na die nasies toe. Maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle wat alles wat ek julle geleer het. Met ander woorde, my lewenswyse moet 'n weerspieëling wees van dit wat die Here Jesus deur sy woord en deur my gehoorsaamheid aan sy woord geleer het. Handelinge 1:8 is baie bekend, maar jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom. 1 Korintiërs 12 tot 14 is die gawes van die Gees, 13 is dat dit die liefde en dan gaan hy verder in 14 om oor die gawes en in die tale, bid in tale uh te praat. Efesiërs 4:11 is die verskillende amptes. En uh het ek reeds daaroor gepraat en dan Jesus se voorbeeld, wat was Jesus se voorbeeld? Ek doen net wat die Vader sien doen. En net ek gesê ek en jy dieselfde verhouding wat Vader en seun gehad het deurdat die Heilige Gees in my woon. Die drie enige God woon eintlik deur sy Gees in my. So ek kan ook doen wat die Vader doen. Ek kan ook sê wat die Vader sê. En dit is ons settende diep waarheid val waar ons baie moet dink, maar hierdie is baie belangrik en nou gaan ons verder. Wat is hierdie elemente? Die eerste element is ek praat uit die skrif uit. Jesus het in Johannes gesê ek sien nie wat die Vader vir my wys om te sê. Nou daar is verskeie maniere. Die eerste is en dit is belangrik die eerste woorde wat 'n Joodse kind hoor is Deuteronomium 6 vers 4 Shim Israel Adonai Eloheinu Adonai echad hoor Israel Die Here is ons God Die Here is 1 Jy weet en dit laat my om de, onmiddellik dink aan Abraham Abraham was 'n seentjie van ongeveer 4 jaar oud In 2001 was daar 'n bom in 'n restaurant in Jerusalem geplant en dit was in die tyd van ontbyt en hierdie ortodokse pa en sy kindertjies was eintlik daar toe die bom ontplof het en toe die paramedikus by hulle kom was die pa kla oorlede maar klein Abraham het daar gelê 4 jaar oud en toe die paramedikus hom so in sy arms vashou en hy besig is om te sterf Toe hoor hy net hoe sê hierdie seentjie, "Shmaze hel, Adunai Elohinu, Adunai Echad." En met daai woorde het hy gesterf. En dit het my so aangegryp om daaraan te dink dat hierdie kind op 4 jarige leweyd so vasgegloed in God. En dat hy hierdie woorde herhaal het. Wat is die eerste woorde wat ons vir ons kinders leer? En dan natuurlik, as ons Deuteronomy 6 vat, jy met die Here jou God lief hê met jou hele hart en Levitikus 19 vers 18, die tweede gedeelte wat sê en jy met jou naaste geen kwaad aan doen nie, want jy met jou naaste lief hê soos jouself. En die Here Jesus het die Torah geken, hy het die eerste 5 boeke van die woord, dit hy geken. Vanuit seker sy pa Joseph en Maria het seker vir hom geleer. En het hy vir die jong man wat na hom toe gekom het en gesê het jy moet die Here jou God lief hê maar hy sê wat gelyk staan aan dit jy moet jou naaste lief hê soos jouself die tweede gedeelte wat ek uit die skrif toepas is numerie 6 vers 22 tot 27 maar veral vers 24 tot 26 jy sal onthou dis die hoë priesterlike 'n gebed, seën gebed wat Moses vir Aaron gesê dit moet jy oor die volk uitspreek. En die Here se naam, Jahwe se naam op die volk plaas sodat ek hulle kan seën. Nou in Hebreëus weet jy reeds, klink dit so, Yerega Adonai vishmerecha. Ja Erre Adonai panavelecha vichunecha. Yes ja, Adonai panavelecha via semlecha. Shalom. In die 83 vertaling staan daar: Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal jare gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Ek werk van die huis af en ek was intussen by Jerigomuur op kantoor, maar intussen is ek weer terug, maar wat ek gereeld doen is om in die huis te stap en toe ek weet nog in die huis was het ek so by haar kamer vasgesteek en die kamer die bu buitekamer tipe wat Tiaan se plek was vasgesteek of ek het gedink daar baie in Johannesburg werk dan het ek hierdie seën oor elkeen uitgespreek en ek doen dit nou nog maar in my hart wanneer ek dit doen sê ek vir die Here Here ek ek vat vir Hanelie of ek vat vir Tiaan Marita my skoondogter vir Ivete en Emil en vir Jean en vir Philip my kleinkinders, Here en ek sit hulle voor die troon neer. En nou steek ek my hande uit. En as ek dit direk vertaal, dan staan daar: Die Here, dit is Jahwe, sal jou seën en jou beskerm. Jahwe sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Jawe sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou shalom gee. Daai skyn is wanneer die Here opgewonde is, wanneer hy goedkeur, wanneer hy sy guns oor ons uitstraal. Wanneer hy sy gesig wegdraai, dan is dit wanneer daar wraak is. Maar hier is absoluut God se verbonds liefde by uitstek wat hier uitgestraal word en dit is wonderlik as ons dit oor ons familie ons kinders ook van my binnekamer tot in die, by die nasies kan uitspreek. Dan Lukas 3 vers 21 tot 22. Sal jy onthou dat Jesus gedoop is en onder die water sterf jy die vorige lewe af en jy kom op en jy staan op in 'n nuwe lewe. In Lukas 3 sê dit vir my verskriklik mooi terwyl Jesus gestaan het en hy het gebid. Is dit of die hemel oopgegaan het en die Heilige Gees in die vorm van 'n duif. Die Heilige Gees is nie soos 'n duif nie. Dit was maar net soos wat Lukas dit probeer beskryf. En toe was daar hierdie stem. Jy is my geliefde seun in wie ek wel behag. Die seun van God het nodig gehad dat sy Vader bevestig dat hy sy seun is, dat hy hom liefhet, dat hy welbehae aan hom in hom het. Ek lees dan se boek waarin die persoon sê jy kan nooit genoeg vir 'n kind liefde gee en vir 'n kind sê hoe lief jy hom of haar het of bevestig 'n firm dat hierdie kind jou kind is nie. Jy kan nooit genoeg dit doen en genoeg liefde gee vir 'n kind nie. Mens moet net oorloop in liefde en dit geld nie net vir my kinders nie. Dit geld vir elke mens met wie ek te doen kry. Moet ek met daardie bril van die Here Jesus na mense begin kyk om deur die oë van die Here te kan sien maar weet jy Ons stem nie met mekaar almal saam nie. Ons is nie dieselfde nie. Maar jy is God se geliefde kind en hy het welbeha in jou en in daai liefde moet ons lewe. Dan veral by 'n Sabbatete word daar baie gesê: Mag jy so vir die seuns, mag jy so geseënd wees soos Ephraim en Manasseh. Ek gaan net nou verder dit verduidelik. En vir die dogters De Boas verrit in in sy huisgeneem het hy 10 oudstes wat belangrik is by hy verbondsluiting dat daar 10 oudstes sal wees by Bar mitzwa en by <laughs> Bat mitzwa, mitzwa ook 10 oudstes 10 moet om hulle wees maar hy hier vir Boas gesê Mog jy so geseën wees, mag jy oorvloedige seën en versorging van die Here oor jou wees, omdat jy vir rit in die huis neem en daarom vandag veral by 'n Sabbatete sal die pa voor sy dogter gaan staan en sê, jy is my geliefde dogter, ek teweël behaan jou. Mag die oorvloedige seën en versorging oor jou wees, soos oor Lea en Rachel, Sara en Rebekka. Hulle voeg dit by want dit is die vier vroue wat die pilare is waarop die volk Israel gebou is. En dan watter skrif het die Here vir jou vir jou kinders, vir jou man, vir jou vrou, vir wie ook al gegee wat jy in hulle lewens inspreek en in bid. Ek onthou toe ek daar in Jerusalem gebly het, het ek saam met Bart Rebeke 'n Nederlandlander daar by mure gaan bid, maar ons het nie gebid nie. Dit wat God vir Israel beloof het, Dit het ons verklaar daar van die mure af. Wat verklaar jy van die mure van jou Jerusalem af oor jou man en jou vrou en die kinders, jou geloofsgemeenskap, hierdie land sonder om dood te spreek oor die land. Lewe, verklaar dit wat God hierdie skrif vir jou gegee het. Wat is daai beloftes? So gaan skryf dit neer en begin dit proklameer. Ek het 'n hele lys wat ek glo die Here vir my gesin en my kinders gegeed. Dan kom ons by die tweede gedeelte. Nou die eerste gedeelte was skrif. Die tweede gedeelte is wanneer ek na my kind kyk en ek hierdie pad met my kind begin loop of met 'n ander persoon, dan vra ek vir die Heilige Gees, Heilige Gees, wat wil U hê moet ek uit Vader se hart in hierdie persoon se lewe inspreek of as 'n seën uitspreek of in bid in hierdie persoon se lewe ek moet God ken ek moet hy lief hê maar ek moet my kind goed ken ek moet hierdie pad met my kind loop ek het dit hierdie dinge nie geweet toe my kinders in die huis was nie dat ek my kind moet bidtend dophou wat is hulle passies wat is hulle gawes en dit moet versterk word ook deur my profetiese woord wat ek in hulle lewe inspreek en wat het ek gesê reeds by die kritieke tye as jy dit gelees het dit is soos 'n sleutel wat 'n deur oopsluit en hierdie persoon gaan in 'n gang in tot by die volgende lewensfase en dan die derde is gesins en familie geleenthede nou die eerste een is elke dag sien ek my vrou en my kinders. So jy kan elke dag jou man, jou vrou, jou kinders, jou broer, jou suster wie dit ook al is, wat op daai lysie soos wat ek 'n boekie het van van mense se name. Elke dag. My kinders is nie meer by my in die huis nie. So ek kan nie dit wat ek nou geleer het, my arms om hulle sit en net sê Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Ons kan nie genoeg seën uitspreek oor mense nie. Al is daai persoon nie nou by die Here nie. Ek sê altyd 'n persoon kan nie slegter af wees nadat hy geseën is of sy geseën is nie dit moet mos net beter gaan as God ingryp en God oorneem dan verskriklik belangrik wat ek ook nie gehad het ook nie geweet het nie die gesin moet saam besluit een aand 'n week eet ons saam en wat gebeur daar ek sê hier die, die voorbeeld van die shabat ete wat ek net nou sal verduidelik maar daai aand sê ons vir mekaar Is almal okay? Is daar nie iets fout? Het ek nie iets gedoen om jou seer te maak dalk nie. En so kan ons met mekaar eerlik begin praat. Ja, weet jy, daai woorde het my baie seer gemaak want ek het dit so verstaan. En so kan ons verduidelik. Ons gaan nie probeer stry en meeregverdig nie. Ons gaan net sê vergewe my. Ek was verkeerd. En ons bid saam en dan seën ons mekaar. Ons eet saam en ons bou daardie bande as gesin, nie op skingboordjies voor die TV nie. Die TV is af. <laughs> die selfone is weggebêre. Ons gee aandag aan mekaar. Nou die Sabbat ete hierdie pa in die is Vrydag aande toe ek in Jerusalem gebly het. Elke Vrydag aand hierdie wonderlike ete, dan sal die pa, 도 nou ek het nie 'n paar dae gehad nie nou my huispa sus ek het nou maar gesien dit hy sou gaan sit het en hy sou die brood gebreek het, die wyn gedrink het, maar dan sou hy opgestaan het om na sy vrou toe gaan, sy vrou gaan sien het. Dan sou hy na sy seuns toe gegaan het of sy seun, sy seun gaan sien het en sy dogter, so sy hele gesin sou hy gesien het. Dit gebeur elke Vrydag. Kan jy verstaan dat daar as as mens gaan kyk na selfs die die pryse wat jode gewen het die Nobelprys en ander pryse en die bydra wat jode lewer tot die wêreld dan kan mens verstaan hoe die seën van die Here byten dat hy 'n ewige verbond met hulle gesluit het maar elke vrydag word daai kind geseën ek en jy kan gesinsgeleenthede maak waar ons ons kinders seën mekaar seën familie seën as ek nie kinders het nie ek kan 'n mentor wees vir iemand. En so kan ons 'n gesinstyd hê. Dis verskriklik belangrik. Verder gaan daar kritieke tye van seën waar dit familietye is. Voorbeelde daarvan is soos die bar en die bad, baraka, soos ek hier gesê, dis seëngeleenthede. Vir bar is seuns, bad is dogters waar ek sus die kritieke tye van Seun wat ek nou reeds die eerste 3 vir jou gegee het om reël daai geleenthede maar as ons gaan kyk na die verlore Seun hierdie Seun wat vir sy pa gesê het pa wens jy's dood en toe vat hy al sy goed want hy sê pa dood verklaar toe kom hy terug en sy pa met hierdie onvoorwaardelike agape goddelike liefde Dit is kon tomeels. En toe sy oudste seun sê maar wie's hierdie seun wat alles gaan uitleef het. Toe was die pa se hart eintlik, weet julle, al wat ek wil hê is, julle moet mekaar lief hê. Dis wat hy eintlik vir hierdie twee seuns gesê het. En die verlore seun is met liefde aanvaar. Die seun wat daar gebly het, het al die liefde gehaat. Hy het dit net nie besef nie. En Die punt wat ek hier wil maak is wat Vader wil hê is, julle moet mekaar lief hê. Julle moet mekaar lief hê. Kyk hoe jy met mekaar praat. En dan het ek gesê, gaan ek net vinnig vir jou sê, hoekom Efraim en Manasseh toe Jakob die twee seuns van Josef geseën het, het hy gese, het het, het uh, Jakob gesê, die Israeliete sal mekaar seën met die woorde Mag God jou maak soos Efraim en Manasseh en dit het ek baie in Israel gehoor. Wat het hy daar gesê? Dit is eintlik hierdie dubbele seën. God is die God van die derde dag. Wat het in die skepping op die derde dag gebeur? Hy het dubbel ges dubbel geskep. Dis 'n dubbele seën. Wat het in Johannes 2 vers 1 en verder gebeur met die bruilof te Kana op die derde dag? Daarom trou hulle graag op 'n Dinsdag want hulle sê God stort dubbele seën uit op die derde dag. En dit was 'n dubbele seën vir Jose Josef, sy twee seuns. Maar hoor hierso wat is dit eintlik? Manassa is 'n lewenswyse van vergifnis. Hy sê ek het my oudste seun Manassa genoem want het hy gesê God het my alles laat vergeet, al die swaar kry en alles wat my familie my aangedoen het. God het my gehelp en dan oorvloedige voorspoed. Hy het gesê Ek noem hierdie kind Ephraim, want dit hy gesê God het my vrugbaar gemaak in die land waar ek verneder is. Soos ek vir iemand sê, mag jy word soos Ephraim en Manasseh, dan sê ek eintlik mag jy 'n lewenswyse van oorvloedige voorspoed hê en mag jy 'n lewenswyse hê waar jy God se gesindheid van vergifnis altyd sal uitleef. Hoekom Ephraim en Manasseh? Jakob het sy hande oor kruis gesit en die oudste seun Manasseh het die minder seun gekry. Josef se lewe was onverstaanbaar. Maar die vraag is net hoe lyk my en jou lewe? Hoe kyk ons na ander? Watter brul het ons op het ons Abba Vader se brul op? Jy is my geliefde seun weet ek en jy het kognitiewe vooroordeele. Met ander woorde, as ek na mense kyk, ek het hierdie hele denkraamwerk, my hele verlede agter my wat mense vir my geleer het, wat mense vir my gesê het, wat ek geleer het en wat ek besluit reg is. So, wanneer ek na iemand luister, het ek 'n klaarbesluit wat reg en verkeerd is en wat daai persoon nie reg sê nie. So, dis kognitiewe vooroordeele. Ek besluit wil ek nou jou luister of wil ek nie na jou luister nie. Dit is nie realisties altyd nie, maar dit is my vooroordeele, want dit is my hele pakkie menswees <laughs> om gelukkig wat ek na die wêreld toe kom, want ons seek hier onder dit 'n dualistiese denkwyse. Dit is reg en verkeerd. Jy's protestant, jy's 'n uh, rooms-katelik of Grieks-ortodoks. Juis man, juis vrou, ek is beter, jy is slegter af. Dit is ons hele lewe en sodra jy daai denkwyse begin uitlee van ek is reg, jy is verkeerd. Dis op pad na 'n lewe waar jy nie vrede het nie. Dit is onmiddellike afwyking van die kontemplatiewe lewenswyse. Moenie hard wees op jouself nie. Ons almal is so. Dit is hoe ons groot geword het van reg en verkeerd. Van dit of dat, van swart en wit. Ek bedoel nou kleure in die rassistiese kleure, groen, wat sou die teenoorgestelde wees? Rooi, groen. Jy's pink, ek is oranje, daai tipe ding. Dit is beter katte is beter as honde, sulke tipe goed. Is ons hele ou lewetjie is ons mee besig? Ek ry 'n Ford, jy ry 'n Volkswagen. <laughs> en dit is die lewe. En onmiddellik daar gaan jou vrede. En net die Here kan ons help, net die Heilige Gees kan ons help dat ons hierdie lewenswyse nie sal voortgaan nie. En ek wil afsluit oor Josef se lewe. En hy Potifar het vir Josef gevat en in die tronk gegooi. Waar in die mense was wat hierdie koning gevange gehou is terwyl Josef daar in die tronk was, was die Here by hom en hy het Josef sy troue liefde laat ondervind sodat die tronkbewaarder hom goedgesind was. Daai troue liefde is geset. Dis God se verbonds liefde, dit is hy onvoorwaardelike trou aan jou en my. Dit was by Josef en dit is by jou en my, maar dit kan ons ook uitspreek oor ander hoe ons lewe verkeerd loop want die Here sê in Jesaja 55 vers 8 tot 9 my gedagtes is nie julle gedagtes nie en julle optrede nie soos myne nie sê die Here soos die hemel hoër is as die aarde so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes en ek dink dit was nie altyd lekker vir Josef nie veral nie daan die tronk nie en dan moes hy maar terugval En oral is dit 'n refrein, een refrein, hy het getrou gebly aan die woord en aan God. Al het hy dit nie verstaan nie, al verstaan ek en jy dit nie, kan ons net getrou bly. Want ek en jy kyk na die lewe, kyk na die woord, kyk na alles en dit is 'n dowwe spieël en ons sien 'n raaiselagtige beeld. So vir my en jou kan Nee die Heilige Gees kom enhou daai kontemplatiewe kava kana lewe. Wanneer ek dit beoefen, kava kava, dan kom die Heilige Gees en hy kom sorteer hierdie onderbewuste van my uit. Wense kon met jou meer praat daaroor, die onderbewuste, die Heilige Gees doen dit, maar die Heilige Gees kom plant agape liefde al meer en meer in my, my lewe maar dan is dit nodig dat jy die vorige lessies weer gaan kyk a lev shama Here dat my hart op U gerig wees net daai stil wees by die Here net by hom sit en uiteindelik 'n lewe van kavana om by Josef se lewe uit te kom by Jesus se lewe uit te kom mag die Here jou wonderlik seën mag hy jou leer om deur sy bril van liefde na gebroke wêreld te kyk en met hande en woorde van genade en liefde aan mense te raak voordat ek en jy begin dink ek is reg jy's verkeerd dat die liefde van die Here ons sal oorweldig nog voor ons kan begin stry en dat dit net liefde sal wees al is dit like lyk die mense nie soos ek en jy nie al lyk like diere die natuur nie waarvan ons hou nie. Ons is rentmeesters van die natuur en ons is ook rentmeesters van hierdie woorde wat ons gebruik. Mag die Here vir jou wonderlik seën. Here kom neem ons nou kom heilig ons in u waarheid. U woord is die waarheid. Mag jy God se so oorvloedige shalom beleef tot ons weer gesels tot siens